Mensa, bener kesini nih. Mas aku di boom upi karset. Planeta nih. Planeta, wak nih tuh, wak iwi. Ik ga nom hier unan sit. Ik ga nom hier unan singele. Hou je hem gauw vast. Kom, kom, shh, kesini. Baba? Baba? Tofiek? Skul ek wakker? Dit is net die volk om my so wakker te maak. Wat is 'n tornado? 'N wat? 'N tornado? 'N tornin, 'n wat? 'N tornado? Jy was in die dooi buitekant. Moenie kak praat nie. Kom aan. Kom aan. En weet jy wat nie? Toe val die bom. 'N tornado in die kaap. Ja, toe val die bom op die kar. Die nice kar, die nie moet. Ja. Op die kinder. Sien jy daar? Kine nik is besig om fucking te slaap. Sy fucking plaaf van my fucking. Hy's 'n fucking tak is hier boemie. Niemand. Maar wat, dit is ernstig. Ek was besig om te slaap, Kine. 'N mens maak jou mens wakker. Die, so kan my hart gaan staan, maar nes besig. My hart slaap en dan maak dit so wakker. Maar dit is 'n tornado. Nie, ons bly mos in die fucking kap. Hier mos nie nou hier tornado gebeur en kry van tyd nie. Dit gebeur, Baba. Ek nie, as jy nog naad nie, as jy die mense na die rond en rond toe hardloop ek nog, dis net daar gaan die boom op die kar. Nie kan dit gaan, jy mos nou nooit so wakker word wakker maak jy kan my haar kan net so gaan staan van 'n tornado.